Waardig is die lam. Koning Yeshua, vanaand kom ons by u voete. Ons wil net by u voete kom kniel as u verteenwoordigers, as u uitgekiesdes. En dankie dat u so bemoeienis met ons maak. Dankie dat u ons elkeen op die naam ken. Dankie dat u ons roep uit 'n wêreld wat so gejaag is na die eie ek. So selfgesentreerd is, uit 'n wêreld uit waar u ons roep. Dit is asof u ons so kom by die koller, so kom optel uit hierdie wêreld wat so duisternis is, en jy sê, my kind, kom, ek wil hê jy moet heilig wees, want ek is heilig. En in 'n wêreld waar daar's soveel dinge gehou en gedoen word, maar wanneer dit kom by wat die woord sê, dan word daar nie regtig ag opgeslaan nie. En daarom wil ons vanaand kom afsonder. Ons wil 'n heilige priesterdom wees. Ons wil by u voete kom sit en net sê, Koning Yeshua, as ek net vir 'n oomblik aan dink wat het gebeur in die hemele daai dag toe Yeshua opgevaar het na die hemele en die wolk hom weggevat het, daai net dit wat hulle aanskou het, dit wat moet wees van 'n seun wat weer by sy vaderhuis is, weer. En ons eer U, dankie dat ons vanaand so by mekaar kan wees en vir hierdie volgende 10 dae. En Vader, dat ons regtig tyd net by U voete wil kom spandeer, saam bid. Dalk vroeër kom, dalk later bly, net hier sit en net saam bid, en môre aand waar dit 'n Shabbat aand is, waar ons as families mekaar saam die brood breek en die druiwesap drink en die beker drink en mekaar salf. Dankie vir die ma in die huis, dankie vir die pa in die huis. Dankie vir die seun en die dogter in die huis, en waar ons net dit wat U ons leer oor die Sabbat en hoe ons hierdie seën oor mekaar kan uitspreek. Dankie vir vanaand, Vader. Ek bid dat U ons harte nou sal voorberei en dat die saad wat U wil saai in hierdie reeks vir die volgende 10 dae, Vader, ons pleit by U woord. En Vader, dat dit nie kopkennis sal wees nie, maar dit waarheid en U gees. Want wanneer die gees, wanneer daai saad so plant en die gees, daai saad, die Heilige Gees is soos die water wat op daai saad wat geplant is, dan is daar hierdie groei wat plaasvind. En ons kyk so na die vrug van die Gees, want hoe weet ek of iemand gevul is met die Heilige Gees? Nie die gawes nie. Nie of hy in tale bid nie. Nie of hy profeseë uitgee of mense hande oplê en hulle genees nie. Nie wonderwerke nie. Die vrug. En daarom wil ons vra, ons wil veel vrug dra vir U glorie. Ons wil veel vrug dra vir U. En wanneer ons die woord bestudeer en daai saad val op en die Heilige Gees kom maak dit so nat, dis daar waar ons vele vrug dra. Ons wil nie daai boom wees waar teen die byl staan wat reg is om afgekap te word, om in die vuur gegooi te word nie. Nee. Nee, ons wil vrug dra vir U. Daarom bid ek dat U nou my mond sal kom aanraak en elke woord wat gespreek word uit die troonkamer. Ons loof en ons prys U, spreek Abba, U kinders luister. Come have your way in this place. Ek wil net vra dat U met deur hierdie lippe van klei sal praat. En elke woord wat gespreek word, net van U af, as dit iets is wat roef se opinie of enige iets is, mag my tong om my vir hemel te vasplak. Net die waarheid. Ons smag na U, ons honger na U. U is 'n lewende God. Ons wil U manifesteer in 'n teenwoordigheid ervaar, Daddy. Come in this, kom loop U in. Daar's 'n liedjie wat sing, when you walk into the room. Kom loop in. Ons het 'n verwagting, want U sê, wanneer ons U nader, dan sal U ons nader. Come have your way in this place. Ek bid dit alles in Yeshua HaMashiach se naam, die seun van Yotevaweh. Amen, amen. Amen. Hier is baie plekkie voor by my, as julle hier wil kom sit en kom lees. Baie welkom. Julle, vandag is Hemelvaart. Dis die dag wat ons Messias opgevaar het na die hemele. En daar is so 'n discrepancy of so 'n bietjie onderhandelinge of woorde tussen watter datums, en die datums is so 'n bietjie verwarrend hierdie jaar.
En dis hoekom jy party mense wat dit al vroeër gehou het en party wat dit bietjie later en ek sal so oor die reeks weer verduidelik hoekom ons dit nou so doen en hoe dit inpas in die kalender. So ons het hard om Abba te soek en as jy van die begin af die kalender gevolg het, gaan jy agterkom dit is half amper ons probeer want daar's sekere tye en Hebreërs 10 vers 25 sê die samekomste moet dit nie vermy nie. Moenie die samekomste vermy nie en daarom is ons vanaand hierso en dis wanneer dit uitgeroep word, dan moet ons by die samekomste wees. So Yeshua het opgevaar op Omer 40. Wat gisteraand begin het en tot vanaand met son onder was dit Omer. En Omer 50 weet ons is die 4de fees van Abba Vader Shavuot, ook meer bekend vandag vir ons as Pinkster. Is Hemelvaart 'n feesdag? Nee, is nie 'n feesdag nie. Sê Abba Vader ons moet dit vier? Nee, so hoekom is ons hier? Vanaand en die volgende 10 dae is voorbereiding vir Abba Vader se 4de fees. So die eerste 3 feeste wat Abba Vader ingestel het in Levitikus 23, weet ons, het ons gevier en die Israeliete het dit vir 1500 jaar gevier voor Yeshua dit kom vervul het. Tot op die uur het hy dit kom vervul. En ons weet Abba Vader se feeste wat hy ingestel het is 'n afdruk van sy verlossingsplan en afsprake wat hy met elkeen van ons het. So ek sien dit want dit word eintlik al in Genesis 1 vers 14 dan die Hebreë woord is moedim, die bestemde tye wat hy vir ons het, dis soos die prentjie wat vir my geskilder word, is soos 'n calendar invite wat gestuur word. Hoor hierdie is my tye. En dan wat ons doen, hè, so as jy dit nou vat in die wêreld, as jou baas vir jou sê, hoorie, maar hierdie tye is tye wat ons gaan moet vergader, tye wat ons bymekaar kom, en ek wil graag elkeen moet daar wees, geen verskonings nie. En nou kom jy en sê, nee, maar ek is so 'n bietjie besig, ek het so 'n bietjie dit aan, nee, ons het 'n familieding aan. Abba Vader sê, dit sê, jy gaan dit nie vir jou baas sê nie, nee. Maar nie dat Abba Vader ons baas is nie, maar het ons nog daardie ontsag vir hom. So, die volgende fees van Abba Vader is die fees van weke, hy word ook genoem die fees van weke. In Hebreë, Shavuot, en soos wat ons hom ken, Pinkster. Pinkster wat beteken 50, Omer 50. So die eerste feesseisoen van Pesach word gevolg met die 50 dae van voorbereiding voor Shavuot. Op die 50ste dag, 49 dae, 7 sabbate tot op die 50ste dag. En hierdie 49 dae staan bekend as die tel van Omer. En dis nie ek wat dit uitgedrink het of enigiets nie, dit is Abba Vader se woord wat dit ons sê in Levitikus 23 vers 15 tot 16, waar hy sê, dan moet julle tel van die dag na die Sabbat, van die dag af as julle die beweegoffer bring. Met ander woorde, die dag toe die klip weggerol het, toe Yeshua opgestaan het uit die dode, van daardie dag moet jy aftel. So, hoekom is die kalenders hierdie jaar so bietjie deurmekaar? Vir party mense vier dit op ander tye, ander mense op ander tye. Dis vandat hulle begin tel het. Waar die verskil inkom. Dit gaan daaroor en die derde fees sê Abba Vader is na die Sabbat. En dan moet jy kyk na watter Sabbat. So dis waar daar so bietjie verwarring inkom. Maar die tel van die Omer is 'n reis van 49 dae van selfondersoek. En dit voel vir my asof dit nou die dag 1 was. Is dit nie, Gerrit? Dit gaan net so vinnig, nee. En jy gaan sien die volgende 10 dae ook. Maar dit is ook hierdie voorbereidingsproses en hierdie afwagting vir die seën van Shavuot. Die disippels, Yeshua het gesê, gaan wag vir sy disippels. Gaan wag in die bovertrek. Ek is 'n disipel vir hom en ek weet hy sê dit nie vandag vir ons nie, maar ek wil daai afwagting hê soos wat die disippels gehad het. En ons gaan bietjie kyk wat sou daai disippels actually bespreek het. Wat het Yeshua in hierdie 40 dae gesê? Wat het hy alles vir ons gesê oor disipelskap? Wat is die belofte wat ons gaan ontvang? En al die dinge waaroor hulle dalk kon praat het en hierdie afwagting, want die oomblik toe hulle gevul is met die Heilige Gees, toe daai vuurtong op hulle koppe kom, daai selfde dag het 3000 mense hulle self bekeer en gedoop. 3000 mense.
So Abba Vader sê in Handelinge 8 vers 10, want dit is die verbond wat ek na die dae sal sluit met die huis van Israel. Ek sal my wette in hulle verstand gee en dit op hulle harte skryf en ek sal vir hulle God wees en hulle sal vir my 'n volk wees. So toe die klip weggerol is, Yeshua opgestaan het uit die dode, tot vanaand toe is dit presies 40 dae. En die volgende 10 dae is soos wat ons weet is wat hulle in die bovertrek gaan wag het. Nou Yeshua het opgevaar na sy Vader en dit was vir hierdie disippels dink ek amazing om dit te gesien het, maar ook 'n hartseer. Ek meen hulle het so lank saam met Yeshua gestap. Onder andere ook staan daar in Johannes 20 vers 26 waar want Yeshua het 'n klomp keer nadat hy opgestaan het toe die klip weggerol is, het hy 'n klomp keer aan hulle verskyn. Onder andere aan Thomas in Johannes 20 vers 26 toe Yeshua vir hom sê, bring jou vinger hier, kyk na my hande en steek dit in my sy en moenie ongelowig wees nie, maar wees gelowig, Thomas. En daar's minstens 12 kere waar Yeshua aan mense verskyn het in sy 40 dae vandat die klip weggerol het. So in ons afwagting na Shavuot, Abba Vader se volgende afspraak met ons is ons in 'n tydperk van refreshing. Is amper soos 'n bietjie reset, né? Dis soos wat ek partykeer net nodig het vir 'n refresh. Dat Abba Vader ons net weer kom refresh, is om verfris te word, 'n tyd vir Heilige Gees om ons te kom deurgrond en om weer kragtig ons te kom vul en die werke wat ons doen, om ons te kom suiwer. Dalk is daar dinge waardeur ek en jy gegaan het, sondes wat ons gedoen het en ons het nodig om gesuiwer te word. Ons het nodig om te vra, Abba, kom vul ons, gee ons weer daardie entoesiasme, gee ons weer daardie passie, gee ons daai dryf om dit te doen waarvoor hy ons geroep het in die koninkryk. Soos in die Bybelse tyd, net so vandag gebruik Abba Vader nog steeds gesalfde mense om sy spesifieke dade te verrig. En die vraag is, wil jy 'n gesalfde instrument wees in Abba Vader se koninkryk? Vir die volgende paar dae gaan ons afsonder en vir Abba vra om ons te salf met sy olie, met sy teenwoordigheid, om ons te doop met vuur, met die Heilige Gees, om met toewyding weer diensbaar te wees vir sy koninkryk. So jy moet weet, Abba Vader is konstant ook besig met veranderings. Hy is konstant besig met veranderings. Net so moet ons vir onsself die vraag afvra, is ons reg vir sekere veranderings, adjustments in ons lewe? Is ons reg daarvoor? Is ons oop? Is ons oop om 'n werktuig, 'n instrument in sy koninkryk te wees? En dit verg 'n aksie van getrouheid. Ja, getrouheid. Want sien, dis nie regtig ek en jy wat Abba Vader se koninkryk werk doen nie. Ons stel onsself net beskikbaar, maar as hy wat vir ons die krag gee, hy wat in ons kom lewe, wat deur ons kom werk. Ek en jy is maar net die instrument. Ek het nou nie 'n shofar hierso nie, maar 'n shofar lyk mooi as hy hier lê, maar hy beteken absoluut niks as die asem nie deur hom gaan nie. Jy weet wat is die Hebreë prentjie van as die asem deur die shofar gaan? The veil is lifting, die bruid kan sien, the veil is lifting and die vyand sidder. Dis die prentjie van 'n shofar as jy hom blaas. Die vyand sidder en die Abba lig die veil van die bruid. So net so kom blaas Abba waar hy sy asem in ons kom blaas dat die vyand sidder, dat ons weer toegewyd kan doen dit waarvoor hy ons geroep het. En dat die vyand sal dat ons hierdie instrument sal maak dat die veil sal lig en dat die vyand sal sidder. Jy sien, as jy Abba Vader liefhet, sal jy jouself gee dat hy enige iets deur jou kom doen. Want hy het alles vir jou gedoen. Johannes 3 vers 16. So is jy reg om jouself oop te maak vir die Heilige Gees om deur jou te kom werk? As ek praat van die Heilige Gees, dan sal ek baie keer sê Ruach HaKodesh, is die asem van Abba. So in Handelinge 1 vers 3 sê, oor alles wat Yeshua begin doen en leer het tot op die dag dat hy opgeneem is, nadat hy aan die apostels wat hy uitverkies het, deur die Heilige Gees bevele gegee het. So Lukas skryf die boek Handelinge en Lukas was 'n dokter en hy sê Yeshua het die apostels wat hy uitverkies het hy deur die Heilige Gees opdragte en bevele voorgegee. En as Yeshua se opvaarding hier in Handelinge bestudeer, as jy dit bestudeer, is die klem nie so erg op Yeshua wat opgevaar het nie. Dis nie so erg dat Yeshua opgevaar het nie. Die klem is
op Yeshua se opdragte aan sy disippels en sy bevele vir sy uitgekiesde apostels voor hy opgevaar het. Van Yeshua se laaste maal af, voor hy gekruisig is en daai aand wat hy gebid het, net voor hy gekruisig is, en in hierdie 40 dae wat Yeshua op aarde geloop het nadat hy uit die dode uit opgestaan het, is die klem baie op die Heilige Gees gesit. En hoor wat sê Jesaja 59 vers 19 tot 21, en hulle sal die naam van die Here vrees van die weste kant af en sy heerlikheid van die opgang van die son af, want hy sal kom soos 'n saamgeperste stroom wat die asem van die Here aandrywe. Maar vir Sion kom hy as 'n verlosser en vir die wat in Jakob hulle bekeer van oortredinge, spreek die Here. Wat my aangaan, dit is vir my 'n verbond met hulle, sê die Here. My gees wat op jou is en my woorde wat ek in jou mond gelê het, sal uit jou mond nie wyk nie en ook nie uit die mond van jou kroos en uit die mond van die kroos van jou kroos, sê Jotewawai, van nou af tot in ewigheid. Met ander woorde, Jesaja profeteer en leer ons, na ons verlos is, na ons gered is deur die bloed van die lam, waarlik tot bekering gekom het en wedergebore is en gered is, kom vul Heilige Gees ons en leer ons op hierdie pad van heiligmaking, soos hierdie silwer instrument wat geklens word in vuur. En uit hierdie intimiteitsverhouding wat ek dan met Abba Vader het, begin ek al hoe meer en meer oorgee, sodat Heilige Gees my instrumenteel kan gebruik vir sy koninkryk. En dis wat presies met die disippels gebeur het. Vir 3,5 jaar het hulle saam met Yeshua gewandel, geleer, en nou voor Yeshua opvaar, is hulle reg vir die opdrag wat Yeshua vir hulle gaan gee. Hulle het 'n opgewondenheid en 'n afwagting. Met ander woorde, en ek gaan nou verduidelik hoekom sê ek dit. Met ander woorde, dis uit 'n plek van intimiteit uit, waar jy nie anders kan nie. Yeshua het ons alles geleer. En dis, ons gee onsself totaal oor aan U. Kom vul ons met die Heilige Gees en kom werk deur ons vir U glorie. Jy sien, jy sal nooit kragtige werk kan doen soos wat die Heilige Gees kan doen, as Heilige Gees jou nie kom vul nie. En ons wil so graag, maar ons maak nooit tyd en sê, I empty myself of me, kom vul my met die Heilige Gees. Jou werke sonder die Heilige Gees is jou eie werke. Dis van, wat gaan ek daaruit kry, nee? Baie keer as ons dinge doen, selfs vir die kerk, as ons dinge doen, en dit is uit die eie ek uit, dan is dit soos, maar wat is die beloning in vir my daarin? Of wat 'n voordeel is daar vir my daarin? Jy sien, Yeshua is ons verlosser. En dis wat sy naam ook beteken. En hy het die prys vir my en jou kom betaal. En deel van die prys wat hy betaal het, toe hy my en jou gered het, is ook vir my en jou koninkryksdoel. Ek en jy het 'n koninkryksdoel, 'n purpose hier op aarde. Vader het my en jou mekaar geweef toe hy ons gemaak het, nog voor jy in die baarmoeder was, het hy ons gemaak en jy het 'n heilige roeping. Jy's hier met 'n rede. Veral in 'n tyd soos nou. 2025 is hier met 'n rede. Hoor gou, een van die betekenisse van verlossing is herwinning of terugvordering. Die Engels sê dit vir my mooier. Salvation beteken ook reclaiming. Reclaiming. Yeshua het my en jou kom reclaim vir Abba Vader se koninkryk. So jy moet weet, jy het 'n koninkryksdoel op aarde. Jy het 'n koninkryksdoel. En ek weet, ons streef na groot dinge. Maar het jy al ooit gaan stil raak en vir Abba gevra, Abba, wat is U doel vir my lewe? Hoekom is ek hier? Hoekom loop dinge so verkeerd? Hoekom as ek wil opstaan vir U koninkryk, dan gebeur al hierdie dinge? En is hierso waar ons vir Abba Vader vra. Abba, lei ons, leer ons. So net voor Yeshua opgevaar het, gee hy 'n opdrag aan sy disippels, sy apostels. Ja, persone wat Yeshua self uitgekies het. Maar neem notisie, ek en jy is ook gekies deur Abba Vader. En om gekies te wees, kom altyd met verantwoordelikheid. Ek en jy moet rekenskap gee. So om gekies te word deur Abba Vader, soos die Heilige Gees deur jou kom werk, en dit het 'n koninkryksdoel. En ons, net soos die apostels, het ook Heilige Gees in ons, want ons het Yeshua ons aanvaar. In die oomblik as jy Yeshua aanvaar, kom van die Heilige Gees ons.
Ons het elkeen 'n doel en dis om diensbaar te wees in die koninkryk. So hierdie dienswerk het begin vandat Yeshua opgevaar het en na Abba Vader toe gegaan het en dit eindig die dag as ek en jy voor Yeshua verskyn. Nee, dit doen nie. Ons gaan in die millennium met groter, as jy getrou was met die 2, gaan jy meer ontvang. As jy getrou was met die 5, gaan jy meer ontvang. As jy wil groot wees in die koninkryk, wees diensbaar. So in Handelinge 1 vers 1 tot 3 staan, ek het alles opgestel wat Yeshua begin doen het en leer het tot op die dag wat hy opgeneem is. Met ander woorde, Lukas sê ek het alles neergeskryf totdat hy opgeneem is. Nadat hy aan die apostels wat hy uitverkies het, deur die Heilige Gees bevele gegee het aan wie hy ook na sy lyde hom lewend vertoon het deur baie kentekens, terwyl hy gedurende 40 dae aan hulle verskyn het en oor die dinge van die koninkryk van God gespreek het. Met ander woorde, Yeshua was vandat hy opgestaan het uit die dode uit, tot hy opgevaar het na die hemel toe, het hy vir 40 dae die hele tyd gepraat oor die koninkryk van God. 40? Wat beteken 40? 40, daar's stomp voorbeelde. Dit het 40 dae en 40 nagte gereën. 40, Moses was op die berg 40 dae. Hoe lank was die verspieders in die beloofde land? 40 dae. 40 jaar wat hulle dwaal in die wildernis. So wat beteken 40? 40 regtig die woord beteken, Dylan? Op die spot. Toets! As hy my gevra het, ek ook al jou blik gestel. Toets of oorgang. 40 beteken oorgang. En ek glo dit het te doen met deurbraak in ons gebedslewe. So hoekom was Yeshua nog 40 dae op aarde na sy opstanding uit die dode? Is dit dalk soos Abba Vader vir Moses bo berg Sinai vir 40 dae geonderrig het en opdrag gegee het? Net so het Yeshua sy disippels vir 40 dae geonderrig en opdrag gegee. Kan jy verstaan hoekom het ons midrash anders gedoen? Abba is besig om ons op te lei vir dit wat ons eintlik moet doen vir sy koninkryk. Dit wat ons prioriteit moet wees. Ons opdrag van ons koning af. Ons koning het vir sy opdrag gegee en ons weet nie eintlik wat dit is nie. Ons weet nie hoe nie. Ons weet nie wat nie, ons weet nie. In Jesaja 24 sien ons 40 het te doen met 'n konsep wat in Hebreëus genoem word mavar. Kan ek jou vra, sê dit gou? Mavar. Mavar beteken oorgang of deurgang. Die woord gebruik mavar of oorgang by die beweeg van die wêreld van die koninkryk van duisternis na die koninkryk van lig. Vir 40 dae het Yeshua vir hulle vertel om van die koninkryk van duisternis na die koninkryk van lig te gaan. Is dit nie amazing nie? Net so, maar waar het ook 'n oorgang van hierdie aardse gesentreerde lewe na 'n geesvervulde lewe, geesgeïnspireerde lewe. En daarom is hierdie oorgang van verandering vir 'n kind van Abba Vader 'n werklikheid. So die Heilige Gees se werk word 'n werklikheid in jou lewe. Jy sien dit. Jy sien dit. Net so was almal wat Yeshua gekies het, was disippels. Maar net voor Yeshua opvaar, noem hy hulle apostels. Want hy stuur hulle uit met 'n doel. Dan sien ons in Handelinge 1 vers 4 staan, en toe hy nog met hulle saam was, het hy hulle bevel gegee om nie van Jerusalem weg te gaan nie, maar om te gaan wag op die belofte van Vader. En onthou, met 3 maal 'n jaar, met die 3 feesseisoene, het almal na Jerusalem toe gekom. So hier gaan wag hulle, en almal is op pad Jerusalem toe. En hoor gou, Yeshua gee hulle opdrag, 'n bevel om nie Jerusalem te verlaat nie. Julle kan nie, julle moet hier bly. Is dit nie ook 'n bevel in die Torah nie? Ja. Hulle moet 3 maal per jaar moet hulle na Jerusalem toe gegaan het met Abba Vader se feesseisoen, Levitikus 23. Yeshua sê niks wat nie geskrywe staan nie. So Yeshua gee hulle net 'n opdrag wat Abba Vader al lankal gegee het. En hoor wat sê Yeshua vir hulle in Johannes 8 vers 28. Uit myself doen ek niks nie, maar net wat my Vader my geleer het, dit spreek ek. So hoekom in Jerusalem? As jy Abba Vader se woord bestudeer, sien jy alles gebeur in Jerusalem, en dis waar Abba Vader se naam tussen die berge is. Het jy geweet tussen die berge wat staan in Jerusalem, sy Jotawah, sy naam staan daar tussen die berge. Hoekom is hulle Jerusalem toe? Yeshua sê so. Yeshua sê in Handelinge 1 vers 4, hulle moet wag op die belofte van die Vader, wat hulle van hom gehoor het. Wat is hierdie belofte? Die Heilige Gees, nee.
Jeremia het dit geprofeteer oor wat Abba Vader beloof het. En Jeremia sê in Jeremia 31 vers 30 tot 32, maar elkeen sal weens sy eie ongeregtigheid sterwe. Elke mens wat die groen druiwe eet, sy tande sal stomp word. Kyk, daar kom daar, spreek Jotewaweh, dat ek met die huis van Israel en die huis van Juda 'n nuwe verbond sal sluit. Nie soos die verbond wat ek met julle vaders gesluit het op die dag toe ek hulle hand gegryp het om hulle uit Egipte land uit te lei nie, my verbond wat hulle verbreek het, hoewel ek gebieder oor hulle was, spreek Jotewaweh. So dink daaraan. Wat sou die meganisme wees waarmee Abba Vader sy Torah, sy volk se harte sou meeskryf? Wat sou die meganisme wees waarmee hy op hulle harte skryf? Want onthou, by Berg Sinaï wou hulle nie die berg opgegaan het nie. Hulle wou nie die berg. Abba Vader het gesê kom my teenwoordigheid en hulle wou nie. Toe wat doen Abba Vader? Hy skryf sy huwelikskontrak op die kondisie van hulle hart op kliptafels. Dit was die kondisie van hulle hart. Nou, om en by 1500 jaar later op dieselfde dag, nou sê Abba Vader, sê Yeshua vir sy disippels gaan berei voor. So waarmee sou Abba Vader sy huwelikskontrak op sy volk se hart meeskryf? Jeremia verduidelik vir ons, maar die profeet Esegiel, Jeremia verduidelik nie, maar Esegiel doen in Esegiel 36 vers 26 tot 27, en ek sal julle 'n nuwe hart gee, nie meer van klip nie, ek gaan dit nie meer op klip skryf nie, my huwelikskontrak nie, ek gaan vir julle 'n nuwe hart gee, 'n nuwe gees in julle binneste gee, en ek sal die hart van klip, dit gaan nie met kliptafels wees nie, klip uit vlees gaan ek vir julle gee, en ek sal my gees, hoor gaga, hierdie is maar die mooiste, Esegiel 36 vers 27, een van die mooiste beloftes, sê Abba, en ek sal my gees in julle binneste gee, en dit sal maak, dat julle in my insettinge wandel. Jy weet, jy hoor baie keer mense sê, maar dit is so moeilik om volgens die Ou Testament te lewe, en volgens al die wette, alhoewel die Nuwe Testament meer wette het, nee Rudy? Nuwe Testament meer instruksies as die Ou Testament, maar dan sê hulle, maar dit is so moeilik om elke ding na te kom. Ja, as jy nie natuurlik is, as jy in die wêreld is absoluut moeilik. Maar as Abba Vader jou hart kom verander, en hy kom verander jou hart van klip na hart van vlees, dan sê hy, dis 'n belofte, ek sal my gees in julle binneste gee, en sal maak dat julle in my insettinge wandel, en my verordeninge onderhou en doen. Soos weer eens, nie uit onsself nie. Esegiel profeteer dat Abba Vader sy gees, sy ruach vir ons sal gee. En dis die belofte. Maar om wat te doen? Heilige Gees sal maak dat ons in Abba Vader se insettinge sal wandel en sy verordeninge hou. So wat se insettinge en verordeninge onderhou en doen? Al Abba Vader se insettinge. Hy wil hê ons moet dit gehoorsaam. Met ander woorde, dit wat Abba Vader eeue tevore beloof het deur Jeremia, Esegiel, wat volgens Yeshua op die punt om te gebeur, en die disippels moes in Jerusalem gaan wag om dit te ontvang. En dan sê Yeshua in Handelinge 1 vers 5, want Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal met die Heilige Gees gedoop word. Something's missing. Wie was hier so Woensdag, wie het Woensdag se ding? Wat het Johannes gesê? Yeshua sal kom en doop met? En 4. Hoor wat sê Yeshua nou? Handelinge 1 vers 5 sê hy vir sy disippels, want Johannes het wel met water gedoop, dis die doop van bekering, né? Maar julle sal met die Heilige Gees gedoop word. Lank na hierdie dae nie. Nie lank na hierdie dae nie. Waar is die 4? Okay, so wat is die verskil tussen die doop van Johannes in die water en die Heilige Gees doop? Ons het dit Woensdag bespreek, maar albei is baie belangrik, en mense vra vir my, is dit nog steeds relevant? Absoluut. Jy sien, die doop met water soos wat Johannes gedoop het, is my en jou verantwoordelikheid. Dis die toets. Dis die toets. Dis iets wat ons moet doen, want dit is 'n instruksie van Yeshua. Die doop met water is wat ek met my sondes bely en berou. Ek wil nie meer sondes doen nie, en dan soos Romeine 6 sê, profeties in die water gaan klim en sê, soos wat Yeshua gekruisig is, so met daai selfde krag wat hom uit die dood uit opgewek het, kom lewe binne in my, en so staan ek op as 'n new creation. Ek gaan dood onder die water en staan op uit die water as 'n nuwe skepping in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees.
So ek herhaal, die doop met water is 'n profetiese aksie dat jy Yeshua sal gehoorsaam en dat jy sal doodgaan en dat jy wil verander, sodat jy dieselfde krag wat Yeshua uit die dode uit opgewek het, binne in jou wil kom lewe. So, wat sê dit vir jou? As jy die instruksie van Yeshua nie gehoorsaam nie, wat sê dit vir jou? Gaan jy vrug dra? Waar kom die vrug vandaan? Heilige Gees. So jy staan die Heilige Gees teen. Weet jy hoeveel mense wil nog steeds nie gedoop word nie? Sê maar ek is gedoop toe ek baba was. Het jy toe jy as baba gesê, Here, ek gee myself as surrender, want dit is 'n bekeringsdoop. Die Engelse woord baptis kom uit die Griekse werkwoord baptism en dis 'n aksie wat simboliseer onderdompeling. Dis onder water in. Onder vloeistof. En die doel van onderdompeling is om die kwaliteit van die vloeistof waarin die persoon gedompel word op te neem. En ek het die voorbeeld gebruik van daai, nê, ek het as kind groot geword waar jy goeders gedaai het. Byvoorbeeld as jy 'n hemp wou wat ou lelik verbleik is en jy daai hom in blou daai en jy druk hom in die daai en jy haal hom uit, dan is die hele hemp blou. Hy neem daai stof op. Met ander woorde, 'n doek, materiaal wat gedompel word in 'n bak water met kleurstof en die doek absorbeer die kwaliteit van die kleurstof wat die doek verander in 'n sekere kleur. So wat dit profeties beteken is as jy gedoop word, is dit beteken jy wat gedoop word opsetlik jou status opgee. Jy gee opsetlik jou status op, die eie ek, en om verander te word van een toestand na 'n ander. Dis wat dit beteken. Van iemand wat Abba Vader nie kan gebruik as 'n instrument in sy koninkryk nie, omdat jy onrein is. Wat maak jou onrein? Sonde. Sonde. Na iemand wat Abba Vader is in staat is om bruikbaar te wees as 'n instrument, omdat jy skoon gewas is. Met ander woorde, met betrekking tot my en jou doop as die bruid van Yeshua, is dit simbolies om ons eie wil neer te lê. Ons te bekeer van ons sondes. Dit bely ons sondes te bely met 'n opregte hart om dit nie weer te wil doen nie en dan Vader se wil te doen. Maar die doop met water is my en jou verantwoordelikheid. Dan kry jy die doop met die Heilige Gees, dis Yeshua se verantwoordelikheid. Want Johannes die Doper het verkondig in sy bekeringspreek in Matteus 3 vers 11: Ek doop julle met water tot bekering, maar hy wat na my kom is sterker as ek, wie se skoene ek nie waardig is om te dra nie. Hy sal julle doop met die Heilige Gees en met vuur. Kan jy voel hoe lekker warm raak dit in die boefretrek? Nee. Intiem. Dit raak intiem. So wat beteken dit om gedoop te word in die Heilige Gees? Dit beteken jy gaan 'n verlossingservaring beleef. Jy gaan nuwe vrug beleef. Doop in die Heilige Gees is nie iets wat ek en jy doen nie. Dis iets wat Abba Vader doen. Jy gaan 'n verlossingservaring beleef. Dit beteken dis Abba Vader wat sy hand op jou kom sit, soos 4 tonge op jou kop en jou kom reclaim vir sy koninkryk, vir sy purpose hier op aarde. Kan Papa God dit met jou doen? Kan hy sy hand op jou kom sit? Is jy reg vir dit? Is jy totaal en al, kan jy surrender en sê, Abba, kom sit u hand op my en ek wil kom reclaim my terug vir u koninkryk. Ek sal u gehoorsaam, ek sal wag op u. Kom vul my met u Gees. Ek kom met 'n opregte hart na u toe. Vader, ek wil regtig net voor u kom sit en vra, asseblief Vader, was my skoon van my ongeregtigheid. Was my skoon van hierdie sondes wat ek heeltyd doen. En as jy dit doen, is daar hierdie afwagting. Daar's hierdie afwagting, 'n opgewondenheid om met die Heilige Gees gedoop te word. Want dit is Abba Vader wat jou kom claim vir sy koninkryksdoel. Vir sy koninkryk deur die prys wat Yeshua betaal het. So Abba Vader kom sit sy hand op jou. Hy kom eis jou terug sodat jy weer 'n koninkryksdoel het. En sodat jy koninkrykswerk kan verrig vir sy glorie. Weet julle, ek het baie lank hiermee gestoei en miskien doen jy ook. Hoekom is jy hier? Here, hoekom is ek hier? Is ek net goed om bakstene te bou in Egipte? Want dis wat jy dink van jou werk?
Hoekom is ek en jy hier? Is dit maar net om my talent uit te leef? Gaan dit oor my huisie wat ek bou, my huwelik, my kinders, my security? Is dit hoekom Abba my gemaak het? Het Abba my gemaak net om 'n goeie pa te wees? Het Abba my gemaak net om 'n goeie ma te wees? Wat is my koninkryksdoel? Weet jy? As jy nie 'n koninkryksdoel het nie, met koninkryksinstruksies nie, dan doen jy of reageer jy nie nog nie volgens Abba Vader se droom en wil vir jou lewe nie. Want ons weet volgens Jeremia 1 vers 5, jy het 'n spesifieke doel op aarde. So, kan ek gou vir jou vra, is jou koninkryksdoel om 'n kerkledemaat te wees? Lidmaat. Is jou koninkryksdoel uitsluitlik net om 'n kerklidmaat te wees? Of is dit moontlik om 'n disipel te wees? So as jy onseker is oor jou koninkryksdoel, of as jy onseker is of jy met die Heilige Gees gedoop is, kom gerus en kom sit saam met my in hierdie volgende 10 dae en kom ons bestudeer die woord, dat die woord leer en moenie my woorde vat. Gaan bestudeer elke ding na ons saam tyd spandeer het. So wanneer Yeshua ons doop in die Heilige Gees en met vuur, beteken dit jy verander. Jy verander van binne. Jy verander van binne. Hy maak ons reg en gereed om dan vir hom te leef. Hy brand alles weg wat nie van hom is nie. Hy maak ons suiwer. En dis soos goud wat in vuur gesuiwer word. Hierdie vuur verbrand wat onrein is en laat die goeie oor. So suiwer die Heilige Gees ons harte en dis belangrik om te sê maar kom suiwer my. En die Heilige Gees wys vir ons die sondes wat nog in ons is. Nie om ons te veroordeel nie, maar om my en jou vry te maak. Daar's 'n hinkering in elkeen van ons. Jy kan hoeveel geld hê, jy kan wat ook al hê, jy kan die beste gesondheid hê, maar as jy nie weet wat is die Skepper se uitsluitlike skepingsdoel vir jou nie, dan gaan jy nooit geluk hê nie. En daarom sê Dawid, ek verlustig my in Jotewawei. Psalm 37 vers 4. Ek verlustig my in U. Ek wil U doel, U purpose lewe vir my lewe. Weet jy hoekom? Want toe Abba jou gevorm het, hy is liefde. Toe liefde jou gevorm het en vou het, toe kon jy nie anders. Jy kan nie anders as om te sê op daarop wil ek reageer nie. Dit bly 'n yearning die res van jou lewe. Jy wil op daai liefde toe hy jou gevorm en gevou het en gesê het, maar hierdie is die purpose vir jou lewe. Jy bly yearn na daai purpose toe vir die res van jou lewe. Hy gee ons vuur. Hy gee vir ons. Hoekom spandeer ons hierdie 10 dae saam? Want hy gee ons ook vuur, toewyding om weer met passie en met ziel om te dien. Dink aan toe Pinksterdag, toe die Heilige Gees gekom het soos vuurtonge. Dit was 'n teken dat Abba Vader se teenwoordigheid op hulle is. En dat hulle nou brand van passie. Hulle brand van passie. Want het jy al agtergekom, die disippels, Yeshua se 11 disippels, toe hy 40 dae op aarde was, jy hoor nêrens dat hulle die evangelie gaan verkondig het nie. Jy hoor dit nêrens. Maar die oomblik toe hulle met die Heilige Gees gevul is, toe 3000 mense net so. Net so. So 40 dae na Yeshua se kruisiging sê Lukas in Handelinge 1 vers 6 tot 8, die wat bymekaar gekom het, vra toe vir Yeshua, toe hulle daar by die berg staan net voor Yeshua opvaar, vra vir Yeshua, hoor gou hierdie disippels. Jy sou dink hulle sou nou al verstaan het hoekom en waartoe Yeshua gaan en wat gaan aan, maar hulle vra vir Yeshua, Here, gaan U in hierdie tyd die koninkryk vir Israel weer oprig? Gaan U nou die koninkryk oprig? Met ander woorde, gaan U nou koning word? Gaan ons nou hierdie Romeine uit die pad uitdryf? En Yeshua antwoord hulle, dit kom julle nie toe om die tye van geleenthede te weet wat die Vader deur sy eie mag bepaal het nie. So Yeshua se antwoord op die vraag is, sal Israel terugkeer na 'n selfregering? Dis wat hulle vir Yeshua vra. Sal Israel terugkeer na 'n selfregering toe? Ja, Israel sal, maar hulle het nie geweet wanneer nie. Weet jy wanneer dit gebeur? Mei 1948. Mei 1948.
So amper 2000 jaar later. Maar dit is nog steeds nie die vervulling waarvan Yeshua praat nie, want Yeshua se besorgdheid was nie oor die land van Israel nie, maar liewer dat Israel die kern van die koninkryk van Abba Vader sou word. Maar dan gaan Yeshua verder en sê, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees in Jerusalem sowel as in hele Judea en Samaria tot aan die uiterstes van die aarde. Met ander woorde, die belofte is hulle sal Heilige Gees ontvang wat hulle krag sal gee om getuies te wees. Jy weet, ons almal het 'n storie. Yeshua het in almal se lewe van ons 'n inspraak gemaak. Ons het 'n ontmoeting met hom gehad. Maar ons partykeer doen ons nie, nee, ons verkondig nie, ons vertel nie. Hoekom nie? Is dit omdat ons dalk die krag het nie? Want julle sal die krag, hy sal vir julle die krag gee en julle sal julle sal die Heilige Gees ontgee, die Heilige Gees ontvang wat julle die krag sal gee en julle sal Yeshua se getuienis wees. Maar dan gaan Handelinge 1 vers 9 tot 12 verder en nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem terwyl hulle dit sien en 'n wolk het hom voor hulle oë weggeneem. Nou reg deur die woord, ons het dit laas jaar en die vorige jaar bespreek, daai wolk reg deur die woord bo op die tabernakel was 'n wolk, nê, bedags. Dis Abba Vader. Abba Vader het hom kom haal. En toe hulle nog stip na die hemel kyk, terwyl hy weggaan, staan daar 2 manne in wit klere by hulle wat sê: "Galileese manne, waarom staan julle en kyk na die hemel? Waarom staan julle en kyk na die hemel?" En hierdie Yeshua wat van julle opgeneem is, hulle sê hierdie Yeshua wat van julle opgeneem is in die hemel, sal net so kom soos julle hom na die hemel sien weggevaar het. Hy sal net soos wat hy op die wolk weggaan het, net soos hulle hom weer in die wolke sien. En daarom draai hulle om na Jerusalem van die berg af en wat genoem word Olyfberg wat naby Jerusalem is, 'n Sabbatsreis ver. So kan jy vir 'n oomblik dink hoe het die disippels gevoel? Hulle kyk net so op en wonder, is dit nou die einde of die volgende oomblik is daar gaan Yeshua en daar is hy nou weg uit die wolke uit. En in die volgende oomblik is hier 2 engele. Jy sien, Abba Vader het op daardie dag sy engele gestuur om vir sy disippels te sê: "Waarom staan julle so na die hemel en kyk? Dis nie die einde nie, hoor. Dis nou die begin." En dit is wat Hemelvaart vandag vir ons ook sê, hierdie is nie die einde nie, dis 'n begin van iets nuuts. Dis 'n begin van 'n liggaam van Yeshua wat gaan opstaan. Want Yeshua roep ons om op te staan. Want sien, wat vir my en jou in die lewe dikwels die einde is vir Abba Vader die begin van 'n nuwe. So wat het gebeur na Yeshua se hemelvaart? Onthou, Yeshua het vir sy disippels se opdrag gegee om Jerusalem toe te gaan, om te gaan wag op die Heilige Gees, die belofte. En hy het ook vir gesê, julle sal krag ontvang om getuienis te wees. Maar in Lukas 24 vers 51 tot 52 staan, en terwyl hy hulle seën, Yeshua het hulle geseën en het hy van hulle geskei en is hy in die wolke op en is in die hemel opgeneem en hulle het hom aanbid en na Jerusalem teruggegaan met groot blydskap. Dit moet amazing wees, né? Met groot blydskap. Hoekom gaan hulle Jerusalem toe? Daar gaan Yeshua. Het hulle iets gesien van Abba? Het hulle iets gesien van Yeshua? Ek meen hierdie wolk, ons leer reg deur die Ou Testament van hierdie wolk van Abba Vader se teenwoordigheid. En hier gaan Yeshua op en hy gee vir hulle belofte. Hoorie, daar's 'n belofte, julle moet in Jerusalem gaan wag. Is hulle met blydskap al weg oor die belofte? Ja, die met blydskap het die disippels gaan wag in die bofortrek. Waar die woord sê hulle het eendragtig gebid en gewag. Tot en met Pinkster toe 4 tong op hulle kom sit het. En dis toe dat Petrus opstaan toe daai 4 tong op hom was. Ons gaan dit alles kyk. Vol van die Gees en 3000 mense gered word. Maar hoor gou. Dis hier waar die eklesia begin groei het. Van hierdie punt af het Yeshua se disippels begin maak. Van hierdie oomblik af het Yeshua se disippels begin maak. Hoor gou, nie net bekeerlinge nie. 'n Disipel is nie net 'n bekeerling nie. Hulle het voortgegaan met Yeshua se opdrag. Matteus 28 vers 19 tot 20. En soos wat hulle voortgegaan en disippels gemaak het die eklesia, wat eklesia beteken, uitgeroepenes.
die uitgeroepenis van die koninkryk het begin uitbrei. Die Heilige Gees het hulle bevoeg en bekwaam gemaak om Yeshua se werk voor te sit. Nie net in krag nie, maar ook in gesag wat hy vir hulle gegee het. In Efesiërs 1 vers 22 tot 23 staan, en Yeshua het hulle alle dinge onder sy voete onderwerp en hom as hoof bo alle dinge aan die gemeente, die kerk gegee, wat sy liggaam is, die volheid van hom wat alles in almal vervul. So hier's twee woorde wat belangrik is wat ons identifiseer, die kerk en sy liggaam. Die kerk is nie 'n gebou nie. Die kerk is nie 'n gebou nie. Dis Abba Vader se kinders. En ons saam vorm die liggaam van Yeshua. En dis net twee metafore wat Paulus gebruik in Efesiërs om die kerk te beskryf. Daar's nog vele ander. Die kerk is die liggaam van Yeshua en ons het egter 'n belangrike rol in Abba Vader se plan vir hierdie wêreld. Ons het 'n huge rol. Weet jy wat is die rol? Weet jy wat is die purpose? Yeshua is die hoof en ons wat in hom glo, die liggaam. En soos dit in ons eie liggame werk, so werk dit ook in Abba Vader se geestelike liggaam. As my kop besluit, ek wil byvoorbeeld deur daardie deur nou stap, dan is dit goed, né? My kop het dit besluit, ek wil nou deur daai deur stap. Maar ek gaan nie deur daai deur kom as voete my nie daardeur vat nie. Daar's 'n samewerking. En as ek 'n glas water wil optel na die tyd, my brein besluit dit, my brein gee al die instruksies deur my hele liggaam. Maar dis my hande wat dit moet uitvoer. En as my hele liggaam so dors is, my hand sê, ag nee, ek is nou glad nie lus nie. Ek gaan vandag by die huis bly. Ek is nou nie lus om vandag my deel in die liggaam te doen nie. Wat doen jy in die liggaam? Kan jy besef dat ons het eintlik 'n baie groter rol as jou eie selfsugtige begeertetjies in jou wil. So my kop, Yeshua is die kop, het planne en die liggaam voer dit uit. En net so is dit met Yeshua. Hy is die hoof van die kerk. Hy het 'n plan vir ons, hy het 'n doel vir ons, hy het 'n hart vir mense, maar hy het gekies om deur sy liggaam op aarde te werk en sy liggaam gaan voort met die werk wat hy gedoen het. Terwyl hy vir ons intree by Abba Vader. Dis meer voordelig vir ons dat hy by Abba Vader is as wat hy op aarde was. So as ons nie saam werk nie, gebeur sy werk nie. Nie ons werk nie Beroef se planne nie Rudy se planne of Gerrit se planne nie. Wie se planne? Yeshua, hy is die kop. So ons weet kerk is nie eintlik 'n goeie vertaling van die oorspronklike Griekse woord nie. Die woord wat in Grieks gebruik is ekklesia. Ekklesia beteken letterlik 'n groep mense wat uitgeroep is. Kan ek jou gou vra, weet jy dat jy uitgeroep is? Soos wat die apostels uitgeroep en aangestel is, so is die ekklesia, sy liggaam, uitgeroep om in samewerking en in eenheid deel te wees. So hoor gou, wanneer die woord sê ons is die ekklesia, beteken dit baie meer as net 'n klomp mense wat kerk toe gaan. Baie meer. Maar Vader het nie gesê, hoorie, ek kies jou om by Houtkruis 'n gemeentelid te wees nie en daar los ons jou nou nie. Maar ons is volop van hulle. En disippels? Is ons doel nie dalk om disippels te wees? Dit beteken ons is die mense wat Yeshua uit die wêreld geroep het om saam met hom te regeer. En dit is 'n huge konsep. Dit beteken ons het geestelike gesag wat hy vir ons mee toevertrou en autoriteit, maar huge verantwoordelikheid. Ons moet Yeshua se koninkryk op aarde verteenwoordig en sal ons dit met blydskap gaan doen. So dink gou daaroor. Wanneer ons na Suid-Afrika kyk, nee, ons kan so maklik kommentaar lewer oor Suid-Afrika en oor die president en ons kan so maklik kommentaar lewer oor die wêreld. En ons sien die wêreld is sleg en die dinge gaan egter uit. Ons sê dis 'n gemors en die wêreld is besig om te stryk. Maar Yeshua kyk na sy kerk en sê, wat doen julle daarin?
Want is deel van die roeping van die kerk, die eklesia, die uitgekiestes, die disippels. Ek het julle verantwoordelikhede gegee. So as jy regtig wil weet, as jy regtig wil hê, dan moet iets verander in Pretoria, in Suid-Afrika. Is dit nodig vir ons om te besef, verandering begin by ons. Die kerk, die eklesia, die watter een jy ook al wil noem, die liggaam van Yeshua. Dit begin by ons. Nie by 'n politieke party nie, of in die ekonomie nie, of by onderwys nie. Dit begin by die kerk, en is tyd dat ons hierdie vyand wat ons probeer uit die kerk uitdryf, en wegvat, oor so 'n bietjie aanstoot, of my way, en daai tipe goeders, nee, ons is in 'n liggaam. As die kerk voor Yeshua sal buig, as die kerk voor Yeshua weer sal buig en ontsag, as sy kabinetslede, sal die stad en die land verander waarin ons lewe. As die kerk weer sal buig. As die kerk weer sal buig voor Abba Vader in ontsag, in gehoorsaamheid, gebed, en waarlik tot bekering kom, die vrug van bekering sal dra, dan sal die wêreld verander. Maar die kerk het 'n softie geraak en is people pleasers. Maar as die kerk bly staan in die eie krag en selfregverdigheid, gaan niks gebeur nie. Niks gaan gebeur nie. Dit gaan net erger raak. So die toekoms van die wêreld in 'n baie opsigte lê in die rol wat Yeshua vir ons gegee het as sy eklesia, die liggaam van Yeshua, die uitgekiestes. En ons sit met 'n ernstige en heilige verantwoordelikheid. Jy sien toe Yeshua in Matteus 16 vers 18 gesê het, ek sal my gemeente, my kerk bou, het hy daarmee gesê, ek sal my eie koninkryksraad bou, mense wat my wil doen. En weet jy wat? Jy is gekies. Jy is gekies. As jy deel is van Yeshua se kerk, is jy nie net 'n bywoner of 'n ondersteunende lid nie. Dis nie genoeg nie. Ek weet nie waar hoe die vyand ons gekry, dat as ek net die kerk bywoon, as 'n bywoner, of ek is 'n ondersteunende lid, dan dra ek my bydra by van disippelskap nie. Dit staan nêrens in die woord nie. Jy's persoonlik gekies deur die koning om in sy koninkryk te dien. Nie vir die organisasie nie, of vir iemand nie, vir Yeshua. Die kerk of eklesia is nie 'n gebou of 'n program nie. Dis nie 'n klomp mense wat net saam sing en preke luister nie. Die eklesia, ek en jy, is Yeshua se eiendom. Ons is sy liggaam, ons is sy bruid. Ons is sy uitvoerende raad. En hoe hartseer is dit nie? Jy is persoonlik gekies deur die koning van alle konings. Hy nooi jou om saam met hom vrug te dra. Om sy wil te leef, om sy lig in hierdie wêreld te wees, en dan sê ons, ek is te besig. Ek sal later. Hierdie goeders is belangriker in my lewe nou. Hoor gou, dis nie net 'n gemiste geleentheid nie. Dis 'n bittere hartseer reaksie op die grootste eer wat 'n mens ooit kan ontvang. Om deur Yeshua gekies te word, om deel van sy eklesia, sy liggaam te wees, is 'n groot eer. So kan ek vra, is die kerk, is die eklesia die bruid? Ja en nee. Nie almal wat in die kerk is die bruid van Yeshua nie. Die bruid is die wat hom liefhet, hom volg, hom gehoorsaam en hulle self voorberei vir sy wederkoms en wat vrug dra. Die wat nie vrug dra nie, die byl staan teen die wortel. En die vrug kan jy sien. Die kerkgebou kan vol wees, maar net diegene wat 'n ware verhouding het met hom, met rein hart en 'n lewe van toewyding, sal deel van die bruid wees. Die kaf en die koring sal geskei word. So Yeshua se opdrag aan ons in Matteus 28 vers 19, gaan dan heen, maak disippels van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. So hoor gou, Yeshua sê nie,
gaan maak lidmate nie. Sink dit nou nie diep nie? Yeshua het gesê gaan maak 'n kerk vol meer op. Hy sê maak disippels. En kan ek vra, hoe weet jy het 'n disipel gemaak? Die teken dat iemand 'n disipel is in die prosedure wat Yeshua gesê het. Hy het gesê gaan maak disippels, doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. As jy 'n disipel gemaak het, gaan hy homself wil doop. Die teken dat iemand 'n disipel is dat hy gedoop is. En daarna wil leer om alles in die woord te onderhou. Eenvoudig, ons roeping is om mense, disippels vir Yeshua te maak. En die probleem waarmee ons sit is, ons het 'n klomp ledemate, maar min disipelmakers. Ons het mense wat kerk toe kom, maar nie mense wat Yeshua gehoorsaam nie. En dan vra ons, hoekom verander die wêreld nie? Hoekom sien ons nie meer wonderwerke nie? Hoekom sien ons nie genesing nie? En die vraag is nie, waar is die wonderwerke, waar is die genesing nie? Die vraag is eintlik, ons vra verkeerde vraag, waar is die wonderwerke, waar is die genesing? Die vraag is, waar is die disippels? Want is die wat gehoorsaam is en wat sal gaan, waar die wonderwerke en die genesing sal vloei. So wat is die voorwaarde om 'n disipel te word? Want ons moet dit tog weet en ons gaan die hele week daarna kyk en verskeie areas en verskeie plekke deurkyk. Ek is baie opgewonde daaroor vir die week, maar ek moet afsluit vanaand hiersommee. Wat is die voorwaarde om 'n disipel te word? Yeshua self het dit baie duidelik gestel. Hy het nie doekies omgedraai nie of kompromieë gesluit nie. Hy het altyd presies gesê wat hy bedoel het en hy bedoel dit vandag nog steeds. Yeshua sê vir sy disippels in Matteus 16 vers 24 tot 25: As iemand agter my wil aankom, moet hy homself verloon, sy kruis opneem en my volg. Want elkeen wat sy lewe wil red, sal dit verloor. Maar elkeen wat sy lewe om my wil verloor, sal dit vind. So hier gee Yeshua 2 vaste vereistes vir disipelskap. Verloon jouself. Dis hierso waar jy sê nee vir jou eie wil, jou eie planne, jou eie begeertes en neem jou kruis op. Die plek waar jou wil en Abba Vader sal waar Abba Vader se wil bots, daai plek waar jou wil en Abba Vader se wil plos. Dis daar waar jy die kruis optel. Dis daar waar jy sterf aan jouself. Dis daar waar jy sê nie my wil nie, Abba, maar U wil. So dis baie belangrik om te weet, om vandag te weet. Toe Yeshua opgevaar het hy sy disippels gesê gaan wag, hulle moes in gehoorsaamheid gaan wag het en toe het hulle disipelskap begin. Yeshua dwing niemand om sy kruis op te neem nie. Yeshua dwing niemand om 'n disipel te wees nie. Dis iets wat jy vrywillig wil kies. En dis 'n daad van oorgawe. En dis waar die eie ek sterf. Dis hier wat jy wil voel of dink nie meer belangriker is as wat Yeshua sê nie. Jy's meer bekommerd oor sy wil. So ware disipel is waar jy jou reg opgee om jouself eerste te stel. So vandag is dalk 'n goeie tyd om onsself af te vra, is ek 'n disipel of is ek 'n kerklidmaat? Want Yeshua sê in Lukas 14 vers 26, as iemand na my toe kom en hy haat nie sy vader en moeder en vrou en kinders en broers en susters, ja selfs ook sy eie lewe nie, kan hy my disipel nie wees nie. Dis rof, nee. Haat is nogal kras gestel in Afrikaans. En elkeen wat sy kruis nie dra en agter my aankom nie, kan my disipel nie wees nie. Hierdie haat beteken die teenoorgestelde van liefde, om nie te kies nie. Om nie te kies nie, om nie te verkies om en dan die aksie daarvan is om nie te wy nie. Dis nie soos wat ek haat broccoli nie of beet in my bord nie. As iemand na my toe kom en hy haat nie, hy kies om my nie lief te hê nie. Dis wat dit beteken. So kan ek dit vir jou verduidelik. Haat is nie 'n konsep op sy eie nie. Haat is nie 'n aksie op sy eie nie. Haat is altyd 'n reaksie.
So wat Yeshua hierso sê, eintlik sê is in Lukas, jy kan dit gaan lees, ek wil vir jou vra. Lukas 14 vers 26. Ek lees dit soos ons dit lees, né? Dan staan daar: As iemand na my toe kom en hy haat nie sy vader en sy moeder en sy vrou en sy kinders en sy broers en susters, jouself, ook sy eie lewe nie, kan hy my disipel nie wees nie. Dan sê party mense, okay, ja, dankie tog. Gelukkig haat ek daai ene, want nou is ek 'n disipel, nê. Maar dis nie eintlik wat daar staan nie. So wat Yeshua eintlik sê is, Rolf, jy het die besluit en die keuse gemaak om my met toegewydheid lief te hê. En jy het gekies om my disipel te wees. Jy moet my kies dan bo jou pa, bo jou ma, bo jou boetie, bo jou sussie, jou man, jou vrou en jou kinders. Bo enigiets moet ek prioriteit nommer 1 wees. Dis wat Yeshua sê. So Yeshua sê nie jy moet jou familie verafskiet nie. Maar hy sê as enige verhouding of enigiets in jou lewe in botsing kom met jou gehoorsaamheid aan my, dan kies jy hulle, dan is jy nie waardig om 'n disipel te wees nie. So jy moet self bereid wees om nee te sê vir jou eie siel, jou eie ego, jou eie wil. En daardie stem wat sê ek wil, ek voel, ek dink ek is belangrik. Yeshua roep ons op as disippels. Moenie net sê jy is 'n Christen of 'n volger nie. Hy roep ons op as 'n disipel. Hoekom nie vanaand vir Yeshua vra kom doop my met die Heilige Gees en met vuur? Ek wil verander nie. Ek wil nie meer net 'n kerkledemaat wees nie. Ek wil 'n waarlike disipel van U wees, Yeshua. Ek weet U het 'n doel vir my lewe. Wat is die doel vir my lewe? Ek kom gee myself vir U. En soos wat jy huis toe gaan en jy tyd spandeer en jy mediteer oor hierdie woord, mag praat met Abba, vra vir Abba, Abba, ons het vanaand hier gehoor en is harde woorde. Maar ek wil waarlik dat hierdie woorde is vir mense wat regtig hartsbegeerte het om disippels van Yeshua te wees, om die opdrag om eendag voor Yeshua te kan staan en te kan sê, om te kan hoor, jou faithful steward. Want ons het nog 'n kort tydjie op aarde. Ons het nog 'n kort tydjie. Yeshua, net voor hy gekruisig is, bid hy vir Abba Vader in Johannes 17. En hy sê, Vader, soos wat U my gestuur het na die aarde toe, so stuur ek hulle nou uit. Net so het hy, net soos wat Vader hom gestuur het om disippels te kom maak, so stuur hy my en jou uit om disippels te maak. En mag hy ons kom leer in die volgende 10 dae. Kom ons bid so saam. Ons almagtige Vader, Papa God, dankie dat ons vanaand U woord as 'n fondasie kan begin in dit wat U in hierdie reeks, Vader, net op vir ons wil kom leer oor 'n disipel wat vrug dra. Dis die reeks se naam, 'n disipel wat vrug dra. Want ek wil dit wees. Ek wil U dien met my hele hart en met my hele siel, my hele verstand. Ek wil nie voorgee nie en ek wil nie hê my eie begeertes moet belangriker wees as U nie. As U wil nie. Bo alles kies ek U. Vader, ek wil nie na U toe hardloop net wanneer ek 'n nood het nie. Ek wil waarlik 'n disipel wees. Ek wil soos 'n Petrus in U koninkryk wees. Ek wil soos 'n Johannes in U koninkryk wees. En daarom wil ek vra, ek gee myself oor. Ek wil nie meer net 'n gesiene persoon in die wêreld wees nie. Nee, ek wil diensbaar wees. Want as ek diensbaar is ek belangrik in U koninkryk. Dankie vir U goedheid, Vader. Dankie dat U 'n skepingsdoel het vir elkeen van ons. En vandag, die dag wat Yeshua opgevaar het en waar hy aan die regterhand staan van Vader en vir ons bid. Hy bid dat ons waarlik sy opdrag sal opvat. Dat hy vir ons gesag en autoriteit sal gee, dat hy vir ons die krag, die Heilige Gees sal gee. En dat ons sal, dat daar waar ons is, daar waar ons beweeg, met sy teenwoordigheid. Ek sien hoe Abba na hierdie week van afsondering, hoe ons uitmekaar uit gaan loop en hoe hy vir ons nuwe skoene gaan gee. En as ek dit net hierdie prentjie wat ek sien is asof ons voete almal groen geverf is. En hoe ons loop. En jy sien hierdie voetstappe wat hier almal by die kerk is, wat almal klompie bymekaar is, lyk like so 'n grasperkie binne. Maar as ons uitbeweeg is daar 'n voetspoor, daar gaan Tannie Bets. Daar gaan Bonita se voetspore en waar sy beweeg,
sien jy daai voetspore is besig om Suid-Afrika so te filtreer, is besig om Pretoria so te filtreer. En daar waar jy agterkom, maar ek het nou nie meer so baie verf nie. Kom jy terug huis toe en dan kom Yeshua en hy sê gaan kom dat ek jou voete weer groen maak. Kom gaan stap my teenwoordigheid in 'n donker wêreld in 'n droë wêreld waar daar nie eers meer vrug is nie. Want dan loop jy met hierdie groen voetspore want jy dra vrug, jy dra my teenwoordigheid, jy dra die Heilige Gees, 'n disipel van Yeshua wat vrug dra. Come have your way. Ons wil net vanaand kom dankie sê Yeshua. Dankie vir dat U opgevaar het en dat U en vir ons as advokaat Baba Vader vir ons intree, daar waar die vyand heeltyd kom om met sy aanslagte. Weet ons U tree in vir ons. En ek wil jou net gou guns vra. Daar waar jy is. Sal ek net vir jou vra of jy net links en regs jou hand so op iemand sal sit. Ja Vader, ons wil hier vanaand vra dat U eenheid so sal deurgaan. Dis U hande. Dis Yeshua se hande wat jou aanraak. En jy is gekies. Jy is belangrik. Dankie dat U vanaand vir elke een van ons kom kies. En ek weet Abba, hierso is 'n yearning hier binne. Hier's 'n honger vir U. Dit brand hier binne in ons vir meer en meer van U. Ons wil nie net 'n kerklede maat wees nie. Ons wil soos 'n Gideon wees in U koninkryk. Ons wil soos 'n Abraham wees, soos 'n Dawid. Manne na U hart en vrouens na U hart. Kom rig ons op. Kom vul ons met die Heilige Gees. Dankie vir dit wat U doen, Abba. Dankie dat ons vanaand so by mekaar kan wees en waar die disippels nie bo vertrek kan wag het, so wil ons wag op U. Saam bid in smeking en gebed, die woord bestudeer. Kom skryf op ons harte. Ons eer U, Abba. Ons loof en ons prys U. Vader, ek bid U seën vanaand oor elke een hierso en dat elkeen sal veilig terugry huis toe. En dankie dat ons so tyd in afsondering kan spandeer. Ons wil waarlik disippels van U wees, Yeshua. Kom maak ons U disippels. Ek bid dit alles in Yeshua Messiah se naam, die seun van Jotewawei. Amen. Baie dankie julle.